Ons gaan vanmorgen begin met die reeks. En in die reeks gaan ons so 4 weke weer hardloop. So saam met jy gaan van dit mis, jy moet op YouTube kyk hoor. En dan gaan jy weer opvang as jy weer terug is. Maar ek wil ook by julle hoor, wie van julle kan vanmorgen sê julle slip? Nou moet nie hard opsteek nie, nou nou. Ons gaan vanmorgen in hierdie 4 weke gaan ons 'n bietjie kyk oor wysheid en antieke wysheid en ons gaan hierdie pad 'n bietjie deurhardloop met Spreuke. So ek wil jou uitnooi om hierdie 4 weke net weer die boek Spreuke te vat en deur te werk en deur te lees en laat God toe om in hierdie Spreuke boek iets vir jou te kom leer en te kom wys. Want ons almal en toch ene van die tyd wysheid nodig in ons lewe. En daarom praat ons vanoggend oor wysheid maak saak. Dit is baie belangrik. Jy weet wat in vandag se lewe, as ek dink aan, het ons al die kennis wat jy al kan dink op die vingerpunte van ons vingers. Jy weet as ons praat van Google, ons praat van Facebook wat mense idees uitdraai, en ons praat van al die technologiese goed wat veroorzaak. Selfs ek wat hier die normale ookie is, lyk baie slim baie betekie. Nee. Jy weet, nou klink ek op ons so slim, ek het nie alles op Google. Maar op een of ander tyd, al klink ons hoe slim, al is ons dalk slim, want ek glo jy is baie slim mense ook vandag hierso. Hoor een mens baie keer hierdie paar woorde wat uit almal se mond uitkom. Ag jou domkop, hoe stupid was jy van my? So op een of ander manier het ons almal toch wysheid in ons lewens nodig. En ons gaan vanmorgen begin met hierdie reeks en ons gaan kyk oor waar kom wysheid vandaan, waar moet wysheid begin en hoekom is wysheid so belangrik? As 'n kind en 'n kind van die Here se lewe. 'N hele boek is daaroor geskryf. En die boek is uit Salomo wat het geskryf het. En ons weet ook al dat Salomo was die seun van Dawid en hy skryf hierdie hele pragtige boek oor wysheid. So wysheid maak saak, maar die geheim oor wysheid is, waar kry ons wysheid en wat is wysheid? Dit is wat ons vanmorgen kyk. En ek wil hê jy moet saam met my braai na Spreuke 1 en ons gaan nou lees vers 1 tot 7. Die Spreuke van Salomo, die seun van Dawid, die koning van Israel, om wysheid en tug te ken, om woorde van insig te verstaan, om aan die aand te neem, tug wat verstandig maak, geregtigheid en recht en regverdigheid, om aan die eenvoudiges skanderheid te gee, aan die jongeling kennis en oorlig. Laat die wyse luister, dan sal hy insig vermeerder, en die verstandige sal verstandige gedagtes verkry. Om in spreek en beeldspraak te verstaan, die woorde van die wyse manne en hulle raaisels. En dan vers 7 sê een baie belangrike ding hierso. Die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Sotte verag wysheid en tug. So nou kom Salomo en hy praat hierso met ons oor 'n baie belangrike ding. Oor wysheid, en ek glo in almal van ons lewens het wysheid nodig. So baie keer het ons insig nodig, want insig en wysheid maak dat ons 'n beter beeld en 'n beter verstaan sal hê oor ons lewe. Want as ons kyk na mense se lewens en dan sien ons dat mense se lewens val uit mekaar uit, juist oor die paar eenvoudige goed wat in hulle lewens gebeur, dit is, hulle maak
oningeligte besluite. Hulle besluit ook oppak vinnig of hulle besluit met verkeerde inligting of hulle doen iets in impulsiviteit en so kan ek aangaan. En so sien 'n mens dat soveel mense op 'n plek kom waar hulle lewe uit mekaar val en dan kom sit hulle by my. Jy weet en ek is al soveel jare in die bediening en jy sien mense in en uitkom en jy sê vir hulle asseblief dis wat God wil hê jy moet doen. Maar dan kom doen hulle dit maar net weer en weer en weer. Wat die nie beginsel van wysheid het nog nie werklik waar ingang in hulle harte gevind nie. Maar baie keer is ons so hardkoppig. En omdat ons so hardkoppig is, dan maak ons dat ons seerkry in ons eie lewens, omdat ons nie wil hoor wat God vir ons sê, of wat wysheid vir ons wil sê. Want die hele boek van die Bybel is 'n boek van wysheid. En ons moet op 'n plek kom, want jy is in hierdie moderne lewe, waar ons al die kennis op ons vingerpunt het, val die wêreld in mekaar. En ek val vir my dieselfde vraag af, hoekom? As ons dan soveel goed weet, as ons soveel sielkunde het, hoekom val ons uit mekaar? Hoekom is dit so dat die mens om jouself kan reghulp en sy reglig nie? Hoekom is dit so dat mense wat by sielkundig is uit in en uitloop en by paraties en by pastore gedurig gaan sit en dan nog steeds in hulle pad bystel? Hoekom? As ons dan Google en al die goed het, wat vir ons al die wonderlijke goed kan vertel. Jy kan selfs 'n dokter op die internet spreek, maar nog steeds bly ons siek. Eerste ding wat ek begin by dit sê, wysheid is meer as net informatie. Ons dink baie keer, hoe slim ons raak met informatie, hoe langer ons studeer, hoe langer ons onderwerp inligting versamel, hoe slimmer sal ons word. Want dis ook al mense hulle self titels gee van die hoeveelheid informatie wat hulle in hulle gedagtes inpoei. Noem my my dokter, want ek het 7 jaar gestudeer. Dis reg, want ek het nie daai 7 jaar se kennis. Maar so raak ons en ons dink net informasie, die enigste bron is van wysheid. Die enigste ding is wat my gaan weer in die lewe bring. Maar weet jy wat? Dit is nie alles nie, want om informasie te, hoe ouer jy raak, hoe minder onthou. So dit kan ook nie lekker werk. Maar dit wat jy geonthou het toe jy kind was, onthou jy nie meer toe jy ouer word. So informasie kennis is nie dit wat jou jeug onthou om in hierdie lewe sukses te maak en jou lewe agter mekaar te bring. So wat is dit dan? Waar kan jy ek na wysheid? As wysheid van, dat so belangrik is vir God, waar kan jy? Waar sal ek maak dat dit so invloed in my lewe sal hê, dat dit werklik waar my sal help om my lewe en alles wat daarmee gepaard gaan, ergens in die lewe te doen. Dit begin by jou punt. Vers 7 sê, wysheid begin by die vrees van die Here. En kom ek sê vir julle vandag, dit is een van die grootste goed wat in die kerk vandag ontbreek. Is die vrees van die Here. Daar is nie meer 'n vrees vir God nie. Ons het nie meer die nodige respek en agting teenoor lewende God in wie se hande ons kan val en ons kan vermorsel as hy wil nie. Ons hoor maar net wat ons wil. Ons sê maar net wat ons wil. Ons doen maar net wat ons wil. Maar kom, as ek in die moeilikheid is, dan moet daai God vir wie ek nie respek het nie, vir my oë staan.
Maar andersins, wat hy nog nie nodig het nie. Ag, hoekom moet ek wou bly? Hoekom moet ek kerk toe gaan? Hoekom moet ek Bybel lees? Hoekom moet ek al hierdie dinge doen? Ek wou nie. So Here, so maak U net my hart weer op die bors. En vir my die nodige wysheid gee, want ek het myself van die probleme bring. Hoor mooi. Baie goed wat ons doen, self geproduseerde goed in my lewe as gevolg van beskeerde besluite, verkeerde dinge of wat ook al. En ek sit dan in hierdie situasie wat onaangenaam is en dan verwag ons dat hierdie wyse God nou eweskielig vir ons hierdie wyse gee. En dan as God dit nie doen nie. Omdat ek nie respek vir hom het nie, dan skryf ek om een kant toe en ek sê vir my vir die pastoor, ek is kwaad vir die en ek wil niks meer met jou kerk doen nie. Dis wat ons doen, elke dag. Maar dan kom sê, Salomo, sê, as jy werkelijk waar wysheid wil hê, as jy wil as 'n wyse persoon bekend staan, ek wil vir ons goed lig, dat onderskei is 'n ongesonde en gesonde vrees. Want jy weet, as ons dink aan vrees van Here, dan dink ons, ons moet so bang wees vir God. Nee. Daar's 'n verskil, want ongesonde vrees kippel jou. Ons ongesonde vrees maak dat jy weghardloop. Ongesonde vrees maak dat jy nie regtig kan dink nie. Ongesonde vrees maak dat jy nie wil in die teenwoordigheid van God inkom nie. Ongesonde vrees maak dat jy nie alle mense in oog kan kyk nie. Ongesonde vrees maak dat jy 'n swak selfbeeld het. Ongesonde vrees maak dat jy nie jou hande in die lug kan opsteek en God aanbid vir wie wat hy is nie. En so, hoe groot is ons God nie? Ongesonde vrees maak dat jy sê, jy nie kan sê, Here is alles vir my nie. Maar gesonde vrees sê, Here, ek erken dat U God is vir wie wat U is. En dit is wat Salomo sê, as jy nou onderskei tussen die twee, moet jy op 'n plek kom om te sê, Here, ek kom op hierdie plek, ek is nie meer God nie, alhoewel ek myself as 'n God daar gestel het, kom klim ek van die toontjie af en ek erken dat U die enigste God is. En daarom buig ek myself laag teenoor U neer. Ek weet, dit wat ek doen, dit wat ek is, is onfeilbaar. Ek is nie een God, want ek is maar net een spikkeltjie sand op hierdie aarde. Here wat U gemaak het, maar U is vir ewig en ewig. En die liefde is vir ewig en vir ewig. En daarom, Heer, kan ek nie anders doen as om te sê, ek moet erken dat ek die enigste God is. Dit, mense, is gesonde vrees. En die kerk ontbreek dit. Want die kerk se mense, en daarom kan ek sê, die kerk het een plek geword van selfbeheptheid. Het gaan net oor my, as jy nie vir my genoeg swaai nie, pastoor, dan gaan soek ek vir my een ander kerk. As jy nie genoeg vir my bid nie, dan gaan soek ek my ander gebedsessie by een ander volk. As jy nie genoeg het, so kan ek dan gaan. Want het gaan nie oor die instructie van die mense. Het gaan nie oor die mense as ons by God wil uitkom nie. En dan kom vaal mense, maar waar is God in my lewe? Maar ek wil vanmôre vir jou baie regtig antwoord gee. God sal nie daar wees as jy jou eie God is nie. Want daar is dan 'n God in jou lewe. Salomo
So ons moet plek op en sê, Here, ek nie meer nie. Ek van my eie toe en af. Maar dat neem my toe. Dat ek die koning van die koning sal. Wil ek dit? Tweede punt vir. En dit is, ons dink baie keer, wysheid is iets, is 'n boom wat van binne afkom. Jy weet, dieper ek in myself in dwel. En dit is ook baie van die godsdienste kom en hulle mediteer om hulle self te ontdek en self te, ek weet nie wat hulle al soek nie, maar afval. Want hulle dink dit of wysheid lê, maar die Bybel is baie duidelik om vir ons te sê dat wysheid kom nie van binne af nie, kom maar van 'n ander bron. So ons moet altyd op 'n plek kom om te weet, om op 'n plek te wees om te leer by ander, maar ook te leer vanuit 'n ander bron. En hierdie bron is die belangrikste bron by wie ons begin. En dit is heel Jesus. God gee wysheid in Christus Jesus. Ek kon dit sê, in hom is al die rykdom, en die wysheid, en die mag. So ons moet in hom wysheid gaan soek. Ons moet in hom kom om te gaan delf. En jy weet jy wat, dit is ook om gebed en Bybelstudie en al die goed belangrik is nie om net in 'n tiener te kom van om jou gewete te sis nie, maar is om te gaan delf in hierdie God van onuitputbare bron van wysheid en insig, sodat wanneer ek myself bevind in 'n situasie waar ek nie kan uitkom nie, dan delf ek in hom. Ek delf van Jesus, want hom hy put waar hy kom van wysheid is, en hy kom stort dit in my in, en ek kom en ek beweeg dan in hierdie wysheid om te verstaan om uit hierdie situasie uit te kom. Wanneer was jy by die onuitput waar hy kom? Alle ander rede, daar Jesus Christus, die belangrikste punt van wysheid is, ons moet op 'n plek kom, waar ons by mekaar kan leer. Want weet julle wat, ons het tekort oomblik, ons het kort insigte. Dalk is dit net daardie persoon, wat jy die minste van verwag het, wat God gebruik, om iets vir jou te kom doen. Dat dalk in 3 jaar gewees, dan kom God dan gebeur, om vir jou iets te kom vertel. Dit vertel ek vir jou, uit my eie ondervinding, ek sal dit nooit vergeet, ek was in die jeugaksie, en ons was daar, het ons bedien op, die tong was in Perl, en hulle gee vir my hierdie jong leidtie om te gaan kuier voor wat in die gemeente is. Ek het gedoog, ach Jesus, jy weet hulle het so behalf noeties gekryk as ons moes gaan, en toe kry ek vir hierdie bad noeties om hierdie ook te gaan kuier, en ek het soveel lust al voor gehad. Maar toe ek by die ook hier instap, begin God hier daar ook in my kant te maak, en hy deel wysheid wat uit daai ouppies se mond uitkom, wat ek nog nooit voor jou nie, met anders is in die naam, met die woord uitkom, die baie stil doen. So ons kan nooit sê, en God kan nie daai gebruik. Maar ons moet so nederig wees, wysheid begin te sê, ek is nederig, want ek weet, sonder God, kan nie, niks doen nie. Ek wil vermoor jou uitnooi. Want miskien het jy gedink jy slim. Miskien het jy gedink jy het die eie antwoord. Miskien is jy die God op jou eie, in jou eie toon in jou lewe, nog steeds. Die eie ek. God sê vermoor vir my en vir jou. Die vrees van God is waar wysheid begin. Die vrees van God
is waar verhouding begin. En ek wil jou vanmôre kom en sê, Here, ek erken vanmôre dat U God is. U die enigste God is. En ek is sonder U. Vader, ek kom vanmôre. En ek kom bid vanmôre vir elkeen wat voor U staan. Vir elkeen wat vanmôre sê, Here, ek het nodig dat God se wysheid in my lewe kom. Ek het nodig om weer op 'n plek te kom te sê, Here, ek erken U is God. U is die enigste God. En ek wil bid vanmôre dat die Heilige Gees hierdie onuitputbare bron van wysheid in Christus Jesus aan ons sal openbaar en aan ons harte sal uitstoot. Want hoe meer ons sal ontvang van Jesus, hoe meer wysheid sal ons ontvang. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.